Goeiemôre, my naam is Zanedrika de Lange en ek verwelkom julle graag terug by hierdie week se Blitsblits, maar ook welkom by die Hervormde Kerk. In hierdie week se Blitspos skryf mevrou Marelize Bekes oor nogtans gelowiges. Dit is gelowiges wat bly juig ten spyte van hul omstandighede. Lees gerus meer hieroor in ons voorbladartikel. Gemeente Jeffreys Bay het verhuis na 'n nuwe erediensplek. In die vervolg sal hulle eredienste plaasvind by die VCSV terrein. Dominee Dawie Rotteveel en sy vrou Lindy is formeel in die samewerkende gemeente Harare ontvang. Ons is saam met hulle bly en opgewonde oor hierdie nuwe avontuur. Die Hervormde Kerk se jeugkamp vind 13 tot 15 Februarie plaas. Dit is altyd 'n hoogtepunt vir die Hervormde Kerk se jeugbediening. Vir meer inligting skakel Dominee Roo Hopley, haar kontakbesonderhede is in die Blitspos. Ons herinner julle net graag weer van die HTK opening wat 18 Februarie om 10:00 by gemeente Philadelphia plaasvind. Alle belangstellendes is welkom en ons sien uit om julle daar te sien. Indien jy 'n jong mens is wat daarin belangstel om deel te word van die kerklike kommunikasiespan, komment hieronder Blitsblits en ons sal jou skakel. Dankie dat julle ingeskakel het by hierdie week se Blitsblits. Kom ons sluit af met gebed. Almagtige Here God, ek staan vandag voor U met die woorde van Romeine 5. Ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet, swaar kry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop, en die hoop beskaam nie. Want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Dankie vir u getroue genade. Amen.